when it all goes quiet and I stop trying to fill all the spaces. I remember I hear a still small voice from the one I know calling me home when it all goes quiet. Goeiemôre vriende. Vanmôre I hear your love calling me. I hear your love. Goeiemôre vriende. Vanmôre is die tweede aanbieding van die 7de jaar. En ons gaan 'n bietjie na die gees van profesie kyk, lesse uit die Ou Testament en as 'n hoofriglyn. Maar voor ons dit doen, kom ons buig ons hoofde in gebed. Onze dierbare Hemelse Vader, dankie dat ons voor U kan stil raak in aanbidding van U en U Seun. Ons wil net bid vanmôre dat U met my sal wees waar ek spreek, dat U met ons sal wees as ons onsself neerlê en kyk watter wette U vir ons gee tot voordeel van onsself. Ons wil bid, Here, dat U vir ons wysheid en insig sal gee deur die Gees, dat ons in ons harte ontroer sal word deur die woord, dat ons verder studie sal doen op hierdie onderwerp. En ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Goed, die 7de jaar. Nou, ek het nou al die vorige aanbieding gehad, en ons het nou gesien, dit is 'n jaar van rus gewees, vir mens en dier, so ek kan sien die prentjiebeeld dit vir julle uit daarso, mens en dier kan 'n bietjie rus in daardie jaar. En ek kyk nou so 'n bietjie na 'n opsomming, wat ons, van wat ons aangebied het. Ons het gesien, daar was 'n kwytskelding van skulde in die 7de jaar gewees, en al die reëlings daar rondom. Ek het nie die detail hier uitgesit nie, is maar net 'n opsomming. Dan het ons gesien dat die lees van die wet in die vergadering, met ander die mans is daar, die vrouens is daar, die kinders is daar, die vreemdelinge is daar, almal is daar, dat hulle hierdie wet kan hoor wat die Here vir die mense gegee het. En dan is daar 'n Sabbat, dit is vir die landbougronde in die 7de jaar. En natuurlik vir die mense wat betrokke is en die diere in die landbou. Dan dat God sal voorsien tot in die 9de jaar. Hy het gesê hy sal voorsien, so daar sal geen landbou toegepas word nie. Dit wat opslaan, dit sal jou kos wees en die Here sal voorsien totdat daar weer produksie inkom. Daar was kondisionele beloftes van oeste en veiligheid in die land as hulle hierdie wette onderhou. Ons het ook gesien dat daar herstel van eiendom is in die jubeljaar, wat natuurlik die 7x7 is plus 1, die 50ste jaar. En dan was daar reëlings gewees van die slawe of die diensknegte wat vrygestel word in die jubeljaar. En ek het nie bygesit nie, ook in die 7de jaar. En ons het afgesluit en gesê met die vorige lesing, Deuteronomium 4:6, onderhou dit dan en doen dit. Dis nie die wette en die statute, want dit is julle wysheid en julle verstand voor die oë van die volke, wat al hierdie insettinge sal hoor en sê, waarlik, hierdie groot nasie is 'n wyse en 'n verstandige volk. Dit is net so 'n vinnige recap van wat ons laas oor gepraat het. Nou, ons gaan nou 'n bietjie kyk, wat het gebeur, en hier is nou lesse vir ons uit die geskiedenis uit, wat opgeteken vir ons is in die Bybel, wat gebeur. Ons lees hier uit Jeremia 34 vers 13 en 14 uit. Wat sê die Here? En dit is nie tyd van die ballingskap. Ons lees hierso, so spreek die Here, die God van Israel, ek het 'n verbond gesluit met julle vaders op die dag toe ek hulle uit Egipte land uit die slaafhuis uitgelei het met die woorde. Aan die einde van 7 jaar moet julle elkeen sy broer, die Hebreër wat nie verkoop is en jou 6 jaar lang gedien het, laat weggaan. Jy moet hom as 'n vryman van jou laat weggaan. Maar julle vaders het na my nie geluister en geen gehoor gegee nie. So elke 7 jaar moes hulle die Hebreërse slawe of dagloners laat vrygaan. Hier sê die woord vir ons in vers 14, hulle het dit nie gedoen nie. Hulle het dit nie gedoen nie, en daarom was hulle in ballingskap. So hierdie was rakende die slawe gewees. En as mense gaan na die volgende toe, dan sien ons nog 'n prentjie, hoekom hulle in ballingskap gegaan het. Ons lees uit 2 Kronieke 36 vers 20. En die wet van en die wat van die swaard oorgebly het,
het hy na Babel in ballingskap weggevoer, en hulle het vir hom en sy seuns slawe geword, totdat die koninkryk van Persië tot heerskappy gekom het, sodat die woord van die Here deur die mond van Jeremia vervul sou word, totdat die land vir sy sabbate vergoeding gekry het. Al die dae van die verwoesting het dit gerus om 70 jaar vol te maak. So dit is omtrent 70 jaar, en ek moet 'n afleiding maak hierso. Ek het nie na die geskiedenis gaan kyk nie, dis miskien iets wat ons kan navors. As hulle 70 jaar sou moet volmaak, klink dit my 'n jaar se rus wat hulle moes gevat het, wel nie gevat het nie, vir 70 jaar, maar met 7 gee vir 490 jaar. So dit klink vir my as vir omtrent 490 jaar lang nie hierdie statute onderhou het nie, en daarom is hulle weggevoer. So ons sien nou, hulle het nie die mense laat vrygaan, wat vrygelaat moes word op die 7de jaar nie, hulle het nie die sabbatsjare onderhou nie, deur die landery te laat rus nie, en hulle is weggevoer in Babylon in. Goed. Nog 'n bietjie kyk, uit die gees van profesie, wat sy lesse ons daaruit kan kry. En ek het nou hierso uittreksel uit die brief wat gestuur was, wat geskryf was aan Haskell, en beide meneer en mevrou Haskell, en ek dink julle ken meneer Haskell, en ons weet hulle van die pioniers gewees, en ons lees daar uit wat sy sê oor die aangeleentheid. Okay, I have not slept well during the past night, but I'm thankful that I'm able to write a little, yes, considerable. I think of you, but it is with pleasure, because you are, I believe, and am assured in your going to America at this time, doing the will of God. May the Lord sustain and bless you at every step. Hierdie is geskryf in 1899. Nou, dit is net so hierso voor 1900s en die dinge wat gebeur het in die 1900s met Kellogg, maar dit is nie tenstane, kom ons gaan aan. I have things to send to you in writing that I deem very important, and I think it will be prepared in a form so that many may be benefited by it. I should oft be so pleased to have talks with you upon matters that are intensely interesting to me. So hierso gaan sy nou ietsie bespreek wat besonder van belang is vir haar. He says it, intensely interesting to me, that I'm trying to write out in reference to the specifications in scriptural injunctions in regard to the duties one to another in Leviticus en Deuteronomy. So hierso haal sy die twee boeke aan waar daar baie spesifieke injunctions is of riglyne is wat vir haar vreeslik van belang was. Nou ons weet dis twee wetboeke en kom ons gaan 'n bietjie verder wat sy vir ons uithaal daar. We must just call to our minds those precepts on actual, practical missionary work and work intelligently and do the very principles of Christianity, the gospel of the Old Testament. Wat noem sy Leviticus en Deuteronomium hierso? The gospel of the Old Testament. Wat is die verskil? Nou, ek het nie ingesit nie, maar as jy wil miskien opkyk in Hebreërs 4, sal jy sien dat hierso rondom vers 3, 4, praat dit daarvan dat daar was die evangelie wat aan ons verkondig is presies dieselfde as die evangelie wat voor Christus verkondig was. Dit is dieselfde evangelie. Miskien net in vorm, en die vorm het dalk verander, maar dit is presies dieselfde evangelie. So hierso is vir ons baie belangrike beginsels wat vir ons versteek lê. Nou kom ons kyk 'n bietjie. Sy gaan aan in die brief. Ek gaan net 'n gedeelte van die brief aanhaal, dan kan ons kyk daarna. And this some call the dark ages. If so, it is not because they had no communication from heaven. See Leviticus 25. The Lord was over the whole earth. Every 7th year was a sabbatical year. Sy noem hom 'n sabbatical year. Ek dink die Bybel praat uit van 'n sabbatical year nie, maar sy praat van 'n sabbatical year, wat 'n baie raak beskrywing is, want dis die Sabbatsjaar, nie waar nie. This would be a wonderful arrangement down in this age of great light. Sy praat van 1899, maar dit is in ons tyd.
in die tyd van die einde. So daar is vir ons wonderlike voordele in wees as daar so 'n instelling vir ons kon gewees het. Not only the agricultural process were to be intermitted, but the cultivation of the soil was not permitted. It lay in a spontaneous growth for the benefit of the poor. All had free access to it, the strangers and the flocks and the herds. This was to invigorate the productive, worn-out soil and to teach the Hebrew nation that God was the householder. Baie interessante woord wat hy daar gebruik, householder. And the people were his tenants. The land had a Sabbath or yearly Sabbath. So hy sê nou 'n bietjie meer uitgebrei vir ons daarop en hy sê dit is 'n instelling vir ons. Hoe dit prakties gaan toepas, weet ek nie. Maar as ons kyk na die vorige, laat ek net teruggaan na die vorige een toe, het sê sy, ons moet, and work intelligently, heel onderaan, sal julle sien. So ons moet so 'n bietjie ons gedagtes laat gaan, hoe ons dit gaan doen, op 'n intelligente wyse, ons verstande gebruik om dit te doen. Goed, hieruit is dan natuurlik voordeel vir die wat, vir die arme, daar is voordeel vir mens en vir dier. Dis die doel van hierdie Sabbatsrus. Ons gaan aan. Dan skryf sy, in paragraaf 4, then the Jubilee, the 50th. The lessons given were to encourage liberality and overcome all stinginess. Wat is stinginess? Synigheid, né? Wil nie gee nie, wil net hê, stingy. So, dit is die doel hiervan, is om die karakter van die mens te omvorm, dat ons van daai selfsug kan ontslae raak. Want wat is God se wet? Liefde vir God en liefde vir jou naaste. Dit is 'n selfopofferende wet, is dit nie? Dit is die houding wat ons moet hê. So dan moet nie stinginess nie eie ek nie. En voortdurend het ons nou gelees, toe ons nou gisteraand gelees het weer, elke aand wat ons nou lees aan die boekie oor die gelykenisse, dat ons van die eie ek moet ontslae raak. Dit is van die eie ek ontslae te raak. Daarom moet hierdie dinge gedoen word, dat ons dit kan voel en kan sien en die voordele daarvan ervaar. Goed, ek gaan aan daar by stinginess, and to give lessons to all that it was the Lord's land. Niks behoort aan ons nie. 6 jaar kan jy arbei, en al jy werk doen op daai grond, maar die 7de, dan sê die Here, dit gaan terug na hom toe, en hy laat toe, dat vreemdeling en dier, en selfs die wilde diere, kan kom haal, en die armes veral. And that he would make it productive. Weer eens, ons weet, ons het 'n rus nodig, na 6 dae van werk, so die grond, dieselfde rus nodig. If they were obedient, by giving his blessing upon their lands. The lesson given was the Lord was taking care of the poor, and he had made provision for them. And every Sabbath year, the spontaneous crops were for them. So die opslag, dis die spontaneous crops, dis die opslag. Daar is nie gesaai nie, maar dit het van self opgeslaan. Selfs op die bome, al is dit nie gesaai, elke jaar word die bome natuurlik nie geplant nie, maar die oes word afval vir die bome af, maar hy trek sy bronne uit die grond uit. En wat ook al groei, daai spontaneous, daai opslag, dit gaan vir die arme, dit gaan vir mens en vir dier. Goed. The lesson was given that the Lord was taking care of the poor and that he had made provision for them, and that every Sabbath year the spontaneous crops were for them. This is the principle of liberality. So die Here wil dit hê, ons moet dieselfde hê. A provision was made by special interposition of God. The 6th year, under God's supervision, the land yielded provision for 3 years. Sy herhaal, enigstens anders wat die Bybel vir ons sê, heeltemal in lyn met wat die skrif sê, is dit nie? Jesus sê net, dit is die injunction, of dit is 'n instelling wat goed sal wees vir ons daar, en dieselfde beginsel sal geld. Ons dink altyd, weet ek is in die landbou betrokke, en ons moet sekere goed doen om ons produksie te verhoog. En ons dink altyd, die mens is so wonderlik met sy wetenskap. Maar dan kom dit nou maar net, party jare, flop het nou maar net. Waar het ons fout gemaak? Dan gaan soek ons op die grond waar ons fout gemaak het, maar ons kyk nie op
daar die een wat dit vir ons voorsien nie. The 6th year, under God's supervision, had the land yielded provision for 3 years, and it was a constant lesson that God was a householder and the land was his. Elke jaar wat daar oes opgesit was, het die Here daai oes opgesit. En die jaar wat jy nie gewerk het nie, en daar kom 'n oes op, is dit nog steeds hy wat die oes opsit. Weet, ek het nou maar die voordeel en die wonderlike voorreg, dat ek kyk so uit, in my kantoor is daar 'n pragtige groot dam. En ek het die bome, die sitrusbome is rondom dit geplant. En dis my kantoor, jy weet, partykeer neem ek 'n foto en sit ek dit ons so 'n WhatsApp groep in ons kerkie daar in Pageni. Jy sê, dis hoe my kantoor lyk vandag. Dan sit hier die pragtige, sommer net 'n wilde boom of wat ook al. Want dis waar ek rondry, dis waar ek werk. En as mense net dink hoe wonderlik hierdie dinge is wat die Here gemaak het. Elke blommetjie, elke bloeisel, veral nou hierdie tyd van die jaar, ruik dit so lekker. Want al die suurlemoenbome en die lemoenbome bot en dit is net wit blommetjies en dit is te heerlik. En die Here voorsien elkeen, soos daai lelie, net so lemoenbloeiseltjie, die Here laat hom ook uitsprei. Goed, daar's lesse vir ons ingewees, ons gaan aan. I cannot write out all that is contained in Leviticus and Deuteronomy. So sy het nie tyd gehad om alles uit te skryf nie, so ons het werk om te doen. Ons kan self gaan studeer. But I think our people in this enlightened age of 1899, if they would go back to the period they call the Dark Ages, dit is in die tyd van die Hebreërs, and bring into their practical life the lessons that Christ gave to the Hebrews. Wie het in die Hebreërs met die Hebreërs gepraat oor die wolke? Christus, nie waar nie. Dit is waarna sy verwys. They would act out the obedience God required of them. Their hearts would be not so full of selfish principles that when his brethren working in hard fields should ask for a favor, that they would close the door of their heart and say no. So hierso het ons weer beginsel van die verwantskap tussen ryk en arm. Ons gaan verder hierso. This has been done. I have seen individuals I might call by name, but forbear. Sy gaan nie hulle name noem nie. Who are simple advantages. So as mense wat in moeilikheid was, hulle het finansies nodig gehad, en hulle vra nou of hulle enige voordele kan kry van hulle ryker broers. Seeing they would not help, they would not express their sympathy in the work, or cooperate only so far as wages was concerned. In a poverty-stricken field, where the poor must be helped in order to help themselves, but they were exactly like those who knew the dire necessities of the case, but passed by on the other side. The people have, when called upon, sent in barrels of goods in cast of clothing. So sy het maar net hier so bietjie meer uitgebrei dat daar vir die armes voorsien moet word. Dis juist waarvoor die arm jaar daar is. Goed, maar ons gaan bietjie kyk daar so ook in die tiendes, maar ons sal later daarby kom. By the distribution of the land among the people, hier is nou 'n paar ander aanhalings, en hier kan ons net vir onsself uittrek. Soos julle wil bydraes lewer, as julle ietsie daar sien, laat my weet, en dan gesels 'n bietjie daaroor. Ek gaan net so 'n paar uittreksels hier so aanhaal, en dan kan ons net daar uittrek wat vir ons kan leiding gee. By the distribution of the land among the people, God provided for them. As for the dwellers in Eden, the occupation most favorable to development, the care of plants and animals. Further provision for education was a suspension of agricultural labor every 7th year, the land lying fallow and the spontaneous products being left to the poor. This was given opportunity for more extended study, for social interaction and worship, and for the exercise of benevolence, so often crowded out by life's cares and labors. Nou daar's 'n hele paar lesse vir ons wat in die 7 jaar kan gebeur. Hier sê sy spesifiek, en ek daar op die geel, for more extended study, ons kan meer studietyd insit, plek van ons moeite in te druk aan harde arbeid, kan ons bietjie meer studeer, vir social interaction met mense en worship, dit is met aanbidding, en for the exercise of benevolence, om ander te bevoordeel, waar ons kan help. So often crowded out by life's cares and labors, so as jy in jou normale routine is, raak die lewe baie besig, en mense het nie altyd tyd hiervoor nie. Daar is die jaar om dit te doen.
Were the principle of God's laws regarding the distribution of property carried out in the world today, how different would be the condition of the people? Nou, ek dink as 'n mens net gaan kyk, mense kan sommer net kyk na nuusopskrifte. Ek het eendag gaan soek, maar ek wou dit nie inpas nie. Ek is nie seker in my tyd sou loop nie, maar hoeveel keer het ek al gesien dat die rykes word ryker en die armes word armer. En dit is nie Christene wat dit sê nie, die nuus blaker dit vir ons uit. Dit gebeur, omdat hier nie 'n beginsel is om dit in equilibrium te bring nie. Ons gaan aan. Julle moet maar praat as daar iets is wat julle sien wat ek daar gemis het. Beskerm teen die uiterste rykdom en armoede. Hier is die beginsel wat nou tussen ryk en arm. Kom ons kyk hierna. In apportioning the inheritance of his people, it was God's purpose to teach them and through them the people of after generations. Wie sê after generations? Dis ons. Correct principles concerning the ownership of the land. The land of Canaan was divided among the whole people. The Levites only administered the sanctuary, being accepted. Though one might for a season dispose of his possession, he could not barter away the inheritance of his children. So daar was, die Here het 'n ding ingestel, dat jou familie se gronde sal altyd jou familie se wees. En as jy nou 'n dronklaap word en dit verbeur en in skuld ingaan en jy verloor dit, is dit net tydelik. En in die jubeljaar kom dit terug na jou familie toe. So daar is amper 'n versekering. Dit is altyd daar. En ek dink dit is my amper so as wat die Here wil sê, ons gaan deur hierdie lewe, partykeer raak ons dronklappe of wat ook al en ons mis die pad en ons forbear our inheritance, maar ons kan altyd terugkom, want dit is daar. Die jubeljaar sal daar vir ons wees. Maar net in die praktiese, ek weet nie hoe dit sal werk nie, dis iets wat 'n mens 'n bietjie intelligently kan gaan deurwerk. Hoe sal dit werk vandag? Sal 'n mens grond hê, moet dit teruggaan na die eienaars toe? Wie was die oorspronklike eienaars? Ek gaan nie daai vraag beantwoord nie, want dit is 'n tamaletjie. Ek gaan maar liewer net daar laat. Maar dis iets wat 'n mens intelligent bietjie kan deurwerk. Goed. When able to do so, he was at liberty at any time to redeem it. Debts were remitted every 7th year and in the 50th, or year of jubilee. All landed property reverted to the original owner. Thus every family was secured in its possession. Soos ek nou nog genoem het, daai grond is jou familie se. And a safeguard was afforded against the extremes either of wealth or poverty. So die ene wat goed doen aan die ander kant. Hy kan goed doen, iemand raak in die moeilikheid, hy huur sy grond en betaal hom met sy huur, en hy doen ontsettend goed, en hy kry seker nog gronde by, en hy word baie groot, maar in die 50ste jaar, is hy terug op sy eie grond. So daai rykdom wat so opgebou was, is tipe van, en dan moet hy natuurlik die wat vir hom gewerk het, wegstuur, nie met leë hande nie. So daar is altyd 'n herdistribusie. Goed, maar mens moet nou pas op, met die wêreldse idee daarvan, en het in Bybelse beginsels gaan sien. Goed, ons gaan aan. Voorsiening vir die arme en die opheffende ambag. Ons lees hierso in Education, bladsy 43. By the distribution of the land among the people, God provided for them, and for the dwellers, as for the dwellers in Eden. The occupation most favorable to development, the care of plants and animals. A further provision for education was the suspension of agricultural labor every 7th year, and lying fallow and its spontaneous product being left to the poor. Excuse nie, ons het hierdie al gelees, ek het hom gedupliseer. Hedendaagse leiding uit die gees van profesie. Nou hierso kan ons bietjie kyk wat sy vir ons sê vir vandag. With the principle of God's law regarding the distribution of property carried out in the world today, how different would be the condition of the people? An observance of these principles would prevent the terrible evils that in all ages have resulted from the oppression of the poor by the rich and the hatred of the rich by the poor. While it might hinder the amassing of great wealth, it would tend to prevent the ignorance and degradation of tens of thousands whose ill-paid servitude is required for the building up of these colossal fortunes. Ek dink dit speel sommer in ons gedagtes af wat gebeur, selfs in ons land, maar dis nie uniek in Suid-Afrika nie, dis dwars deur die wêreld. It would aid in bringing a peaceful solution
of problems that now threaten to fill the world, anarchy and bloodshed. So daar's 'n oorlog tussen ryk en arm. Anarchy and bloodshed. Jy weet, ek dink, as jy mens net kyk na ons land, en wat gebeur, wat is vir 10 weke, 2 maande terug, nie, weet, die hele Natal en gedeeltes van Gauteng, wat net geloot was. En het is maar 'n ding tussen ryk en arm gewees. Goed, ons gaan aan. Selfsug in karakter. Die Here wil ons met karakter bou deur hierdie prosesse. The consecration to God of a tithe of all increase, whether of the orchard and harvest field, the flocks and herds, or the labor of brain or hand, the devotion of a second tithe for the relief of the poor and other benevolent uses, tended to keep fresh before the people the truth of God's ownership of all, and of their opportunity to be channels of His blessings. So die Here wil hê ons moet kanale wees van seën, en dat in elke 3de jaar, en dit is nogal 'n wonderlike ene, elke 3de jaar is daar 10de uitgesit, en dit is spesifiek gebruik vir die armes. So in die 7de jaar word skulde opgehef, maar in die 3de jaar word hierdie ekstra 10de word dan uitgegee vir hulle. So daar is altyd, daar behoort nie, in so 'n stelsel behoort geen armes eintlik in die land te wees nie. And of the opportunity to be channels of His blessings. It was a training adapted to kill out all narrowing selfishness and to cultivate breadth and nobility of character. So, dit alles, die Here gee dit vir ons vir karakterontwikkeling. Dit is wat die 10 gebooie is dit nie? Dit is God se karakter. En hierdie wette is natuurlik 'n uitbreiding van die 10 gebooie. Karakterontwikkeling. A knowledge of God, baie belangrik. Fellowship with Him in study and in labor. Likeness to Him in character were to be the source, the means, and the aim of every Israel's education. The education imparted by God to the parents and by them to be given to their children. So, hier is opleiding en opvoeding wat moet kom geslagtelik. Ouers dra dit oor aan die kinders dra dit oor aan hulle kinders, dit moet nie ophou nie. Dan sal daar nie 'n probleem wees nie, maar ons sien nie die probleem in die wêreld wat ons het, want daar is nie daardie oorgang nie, en ook nie hierdie kennis wat ons het. Wat eintlik verlore gegaan het, wat ons moet probeer studeer, intelligent studeer, en kyk hoe ons dit kan toepas in hierdie wêreld. Okay, Sabbatsjaar tot voordeel vir die mense in die gronde, sy some patriarchs and prophets. The observance of the sabbatical year was to be a benefit to both the land and the people. The soil, dis nou die landsgedeelte, the soil lying untilled for one season would after produce more plentifully. The people were released from the pressing labors of the field, and while there were various branches of work that could be followed during this time, all enjoyed greater leisure, which afforded opportunity for the restoration of the physical powers, for the exertions of the following years. They had more time for meditation and prayer, for acquainting themselves with the teachings and requirements of the Lord, and for the instructions of their households. Was dit hierdie al gelees? Hier is net 'n bietjie verder uitbreiding daarop gewees. So dat definitief vir ons voordeel in die 7de jaar, veral, en dis nou die jaar waarin ons is. Right, en dan die geloof in God se voorsiening vir hierdie 1 jaar. Ons lees daar wat sy skryf, the 3 manuscript releases. The 7th year after they Israel settled in Canaan was to be a Sabbath year. All agricultural business was to stop. There was to be no planting or sowing. For 1 year the people would be dependent wholly on the Lord. Hier is 'n geloofsbasis wat sy vir ons net uitlig. Ons moet weet die Here gaan voorsien. En ons hoef nie te twyfel daaraan nie. Hierdie 1 jaar. Having faith in His arrangements as a householder. Alles wat ons hier so sin, loop klop disselboom. Die enigste ding wat uitsienend is ons karakters. En dit is waar dinge verkeerd gaan. Die Here is die householder, of die huishouer van hierdie planeet aarde. As hy sê, hy sal ons seën in die 6de jaar, sal hy dit doen. Dit is 'n geloofstap, ons moet hom met geloof vertrou daarvoor. En dan sal hy nie voorsien in die 6de jaar, vir die 7de jaar nie, maar ook vir die 8de jaar, tot in die 9de, wanneer die eerste oeste inkom. The land was
needed a rest in order to renew the forces necessary for growth. That which grew of itself was a common property of the poor and the stranger, the cattle and the herds. Thus the land was to receive rest and the poor and the cattle a feast. So ek dink ons begin so 'n bietjie herhaal hierso, maar ek dink sy het 'n hele paar keer dit aangehaal. Goed, hierso praat ons van God die huishouer. God designed that from nature, His church should constantly learn important lessons. They were to cherish a vivid sense that God was the manager, the householder. They were to know the reality of His presence and His providential care over all the earth. Jy weet, hierdie God is nie verniet geskryf nie. Hierdie is geskryf sodat ons dit weet. Dat ons kan onthou, hy sal voorsien. Ons moet net in geloof wandel. En dit is die probleem van Israel en van vandag, dat ons nie hierdie goed glo nie. Okay, they were to know the reality of His presence and His providential care over all the earth. They were to realize that all nature was under His supervision, all the productions of the ground under His ministration. This was to give them faith in His providence. Providence is wat hy voorsien. He could withhold His blessings or bestow them. En dan lees ons dan hierdie ene aanhalingkie, special laws were given to the Israelites in regard to the tilling of the soil. So sy het baie maal geskryf hieroor tot voordeel van ons. Nou goed, kom ons kyk gou na die verwantskap tussen die 3de jaar se 10 en die 7de jaar Sabbat. Kom ons kyk gou. The Lord had commanded Israel through Moses that every 3rd year a tithe be raised for the benefit of the poor, and a further provision had been made in the suspension of agricultural labor every 7th year. So hierso trek sy die verband tussen die twee. Jy kan sien die 10de van die 3de jaar, wat die 3de jaar en die 7de jaar. Die twee loop saam. So haalpad tussen die 7de jaar en die is mos nou omtrent min of meer die 3de jaar. Het al altyd voorsiening gemaak vir die arme, vir die wat gesukkel het. And a further provision had been made in the suspension of agricultural labor every 7th year, the land lying fallow, its spontaneous products being left to those in need. Faithfulness in devoting these offerings to the relief of the poor and to other benevolent uses would have tended to keep fresh before the people the truth of God's ownership of all. Ons sien elke jaar die lelies bot. Die Here voorsien vir hulle. Jy weet dit, die lelies onthou, ons doen dit juist in die gelykenisse in Matteus, nie waar nie. And the opportunity to be channels of blessing. It was Jehovah's purpose that the Israelites should have a training that would eradicate selfishness and develop breadth and nobility of character. Hier kom uit Prophets and Kings uit. So dit is die hele paar maal uit sy dit herhaal, dat ons kan weet. Goed. Social and political reset. Ek het die Engelse heading opskrif daar gelos vir 'n rede. Daar word vandag gepraat van hierdie groot reset. Iemand al daarvan gehoor? So hulle praat van hierdie groot reset. Maar dit is natuurlik 'n reset net binne die perke wat hulle dit wil doen. Maar God het al lankal die reset vir ons ingebou deur die 7de jaar. Kom ons lees hierso. The Lord would place a check upon the inordinate love of property and power. Great evils would result from the continued accumulation of wealth by one class and the poverty and degradation of another. Wat hoef ek te sê? Wat hoef ek te sê? Dit is gevaarlik om op die open lug enigiets te sê en mens kan nie name noem nie. Maar ons kan nie kyk in ons geskiedenis en in ons wêreld. Die rykes word ryker en die armes word armer. En daar is hierdie wrywing tussen die twee partye. Without some restraint, the power of the wealthy would become a monopoly. Bekend. And the poor, though in every respect fully as worthy in God's sight, would be regarded and treated as inferior to their more prosperous brethren. The sense of this oppression would arouse the passions of the poor class. There would be a feeling of despair and desperation which would tend to demoralize society and open the door to crimes of every description. The regulation that God established was designed to promote social equality. So die Here se plan was om hierdie goed in balans te hou. En dit is heeltemal uit balans uit op die stadium. The provisions of the sabbatical year and the Jubilee would in great measure set right that which during the interval had gone wrong in the social and political economy of the nation. Daar het vir baie mooi uitgesê.
En dit is in Patriarchs and Prophets, God's care for the poor. Ek kan nie seker wat hoofstuk dit was nie. Goed, interafhanklikheid, daar is tussen die ryk en die arm gemeenskappe. These regulations were designed to bless the rich no less than the poor. Nou praat ons hier van die Sabbatsjaar. They would restrain avarice and a disposition for self-exaltation, and would cultivate a noble spirit of benevolence, and by fostering goodwill and confidence between all classes, they would promote social order and the stability of government. So as 'n mens nie hierdie groot, wat is disparity, maar hierdie groot onevenredige verdeling het nie, sal daar baie meer sosiale stabiliteit wees. Sy sê dit. So, ons kan kyk daarna. We are all woven together in the great web of humanity. Ons is almal saam in hierdie ding. And whatever we can do to benefit and uplift others will reflect a blessing upon ourselves. So, as jy vir die ander een sorg, sal daar seëninge vir jou wees. The law of mutual dependence runs through all classes of society. En dit is nou baie belangrik. Hierdie stukkie geld. Kom ons lees dit, wat sê dit. The poor are not more dependent upon the rich than are the rich upon the poor. While the one class asks a share in the blessing which God has bestowed upon the wealthier neighbors, the other need the faithful service, the strength of brain and bone and muscle that are the capital of the poor. So, ons kan, daar kan vir ons sê wat hulle gaan masjiene bou en mense uitskakel en die rykes gaan ryker word. Hulle gaan altyd the strength of brain, the bone and the muscle and the faithful service van die ander ene nodig hê. Daar gaan 'n interafhanklikheid wees tussen mense, dit is nou maar net so. Wonderlik om dit te weet. Sy het dit gesê en dit sal so wees tot die einde van tyd. Goed, die wet tot voordeel van die gemeenskap. If the law given by God for the benefit of the poor had continued to be carried on, how different would be the present condition of the world, morally, spiritually, and temporally. Selfishness and self-importance would not be manifested as now, but each would cherish a kind regard for the happiness and welfare of others. And such widespread destitutions as now seen in many lands would not exist. Would not exist. Sal nie daar wees nie. Ek dink die grootste verandering vir hierdie is nie in verandering van stelsels nie, dit ook. Die grootste ding gaan wees verandering in karakter. En ons moet daardie karakter uitdra. En dit is ons werk wat terugkom na nie net die wat die wette ontdek het, toe ek had vantussen word het wonderlik geweest as die 10 gebooie ontdek het. Maar toe ons nou verder ingaan in die statute en die verordeninge ontdek, dat 'n mens hierdie dinge begin studeer tot voordeel van die hele gemeenskap. Ok, resultaat het ons hierdie gelees. Nee, kom ons lees dit maar. Resultaat van toepassing van hierdie wet. The principle which God has enjoined would prevent the terrible evils that in the old age have resulted from the oppression of the rich towards the poor, and the suspicion and hatred of the poor towards the rich. Ons het hierdie al gelees, so ek gaan nie daarop ingaan nie. Ek dink die beginsel is al vir ons al goed uiteengesit, en sy het al by meer as een aangeleentheid het sy hierdie goed aangehaal vir ons. Nou kom ons sluit dan net af. Ons moet net, omdat hier nie baie riglyne is nie, die bietjie studie wat ek gedoen het, het ek 'n paar dinge ontdek, en hier's 'n paar mense wat na my toe gekom het na die vorige lesing gesê, maar dit is wonderlik, hulle het hierdie goed nie geweet nie, en ek het gevoel, ek het nie eintlik veel aangebied nie, ek het my aangebied wat geskryf was, want ons het laas keer, het is maar net uit die woord uit gelees wat daar staan, dis maar al. En dit was vir ons redelik edifying, opbouend gewees. Maar kom ons ter afsluiting, laat ons net sê hoe ons miskien intelligent op hierdie kan reageer. We must just call to our minds those precepts on actual practical missionary work, and work intelligently and do the very principles of Christianity, the gospel of the Old Testament. So daar's 'n werk vir ons om 'n bietjie te gaan studeer hoe hierdie dinge werk, hoe die 7de jaar werk. Veral nou dat ons daarin is. En dan kan ons sien hoe ons 'n seën kan wees vir hierdie aarde. Ok, ek sluit daarmee af en kan ons net afsluit maar met gebed.
Onse Vader in die hemels, ons vir U baie dankie sê dat ons hierdie wonderlike eenvoudige beginsels kan sien, alhoewel ons nie altyd verstaan hoe om dit toe te pas nie, veral in hierdie omstandighede waarin ons leef, maar ons weet Here, as ons verstande gebruik, as ons intelligent te werk sal gaan, sal U vir ons wys hoe om dit te doen. Ons bid Here dat veral hierdie 7de jaar waarin ons nou ingaan, ons kon sien dat ons nou uit die 6de jaar uitgekom het, met die seëninge, ek kon dit sien op die plaas, en ek kon dit ook sien in die veld, en ons wil net bid Here, dat ons in hierdie jaar wat voorlê, dat U vir ons veral, dat ons kan studeer, en dat U deur die Gees met ons sal praat, en vir ons leiding sal gee, hoe ons te werk moet gaan, om 'n seën te wees, nie net vir ons naaste nie, maar ook vir onsself. En ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen.